En toe praat die Here met my, en hy sê, hy het ons rondom gevat, al hierdie doodsbeendere. Jou werk kan vandag dood lyk, jou verhouding kan dood lyk, jou finansies kan dood lyk, maar hy sê, wat sien jy? Hy sê, wat sien jy vanmôre? Hy sê, ek sien, goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe. Your goodness will run after me. Ek sien vanmôre, 'n oorvloed in my bankbalans. Ek sien vanmôre, my werksituasie kom in lyn met God se woord. Ek sien, en hy sê, profeteer jy tot daai bene. Ek wil vanmôre vir jou sê, en toe sien hy dat dit baie dor is. Ek gee nie om hoe dor, dit kan meelbeen wees. Maar wanneer jy begin profeteer, dan kom God in lyn met dit wat jy sê, en die Here laat tot stand kom, dit wat jy roep, die dinge wat nie bestaan nie. Wat wil jy vanmôre sien? Ek wil net vir jou vra, wat wil jy sien vanmôre? His goodness is running after me. Ek kan net gou by opsit. Ietsie het vanmôre net baie hard op my hart gedruk toe ek nou gee ek oor aan die nou gaan hulle se bedien. Psalm 5 vir die musiekleier, die Pentekoop sê gebed by die môreoffer. Vir die musiekleier met fluite. So joh, dink het hoe mooi klink dit. O Here, luister na my woorde. Let op my verstigtinge. Gee ag op die stem van my hulpgroep. My koning en my God, want tot U bid ek. En die môre, Here, sal U my stem hoor. En die môre sal ek dit aan U voorlê en afwag. En hier praat die Here toe met my so diep in my gees. Wanneer jy, weet jy wat, hoekom begin jou dag en lyk jou dag so? En die pyn val en dit gaan en dit, jy het nie God geroep nie. Jy sê maar sê, jy hoor mos die vrug van iemand wat nie die Here geroep het nie. Alles loop skeef, niks loop skeef in my lewe nie. Vroegoggend roep ek die Here en nou wag ek, want goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Ek gaan nie preek nie, ek gaan net gou hierdie stukkie vir julle sê. Hy sê, want U is nie 'n God wat behaag in die goddeloosheid nie, die kwaadoener sal by U nie vertoef nie, en dan gaan hy so aan, dan sê hy, maar ek, deur goedheid van U goedertierendheid, mag ek in die huis ingaan, my buig na die heilige tempel in U vrees. Ek wil vir U sê, dis die goedheid en die genade van die Here, dat ek in U vanmôre hier saamkom kom. Jy was nie so oulik om op te staan nie. Jy kon gisteraand, kon jy jou asem uitgeblaas. Maar dis die goedheid en die genade van die Here, wat sy liggaam, wat hy bepaal het die liggaam, jy kan nie kerkloos leef nie, dat ek jou sê, God het 'n liggaam bepaal, wat gereeld by mekaar kom, dat hy sy goedheid en guns en sy dade aan ons kan bewys. Hy het ons nie 'n goeie papa nie. Sê vir hom 'n bietjie dankie, sê vir die een langs jou, ons dien 'n goeie God. God is lief vir jou. God het goeie gedagtes aangaande jou. Verwag daai goeie gedagtes. Ek gee oor vir dit. Kinderkerk kom vandag, al die kinderkerk gaan. Ek wil vanmôre vra dat ons almal ons hoofde buig. Abba Vader, goeie Vader, wie kan lief wees soos U? En ek wil vanmôre bid, Here, dat U vanmôre elke hart sal aanraak, dat U elkeen vanmôre sal bevrug met dit wat U instoor het vir elkeen. Here, want U is nie 'n God wat lieg nie. Dit wat U woord sê sal so wees tot in alle ewigheid. En in U woord is daar beloftes vanmôre vir ons. In U woord is daar vanmôre hoop. In U woord vanmôre is antwoorde, Here, wat 'n mens nie vir ons kan gee nie. En ek wil bid vanmôre, Gees van God, be welcome in this place. Vat beheer oor elke gedagtegang. Vat vanmôre beheer oor elkeen se sieninge, Here, dat hulle nie meer in hulle self sal wees nie, maar dat hulle vanmôre sal opstaan en sê, ek het 'n ontmoeting met God gehad en ek stap vanmôre anders uit as wat ek hier ingekom het, because it's not about me, it's all about you, God. Here, en dat ons vanmôre sal eet
elkeen van ons wat gaan bedien, bevrug ons met u Gees. Here, dat het nie ons sal wees nie, maar u deur ons. Vader, want ons is net instrumente in u hand. En ek wil vanmôre bid, Here, dat die mense nie na ons sal kyk nie, maar dat hulle na u sal kyk. Because these words coming from your heart, en nie uit onsself nie, Here. En word u verheerlik vanmôre deur elke woord. En ons gee u die lof en die eer en die aanbidding uit ons hart uit. In Jesus Christus naam. Amen. Glory to God. Nou die woord wat die Here vir my gegee het, moes ek eers in my binnekamer self ingaan. En ek het 'n awesome ontmoeting met die Here gehad. En dit was nie net vir my awesome nie, dit was reël. En daarom kan ek vanmôre vir julle die woord gee wat God vir my gegee het. Hy het ook vir my 'n vraag gevra. Wie is God in jou binnekamer? Waar jy intiem met hom is. Wie is God vir jou? Jy kan vanmôre baie sê. Baie. Maar elke individu is anders. As jy nou binnekamer gaan, wie is God vir jou? Amen. Goed, kom ons lees in Matteus 6, vers 6. Waar die woord duidelik praat en hy sê, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Dis my so 'n belofte. Daai ontmoeting wat jy met God het, dat God dit gaan openbaar. Dis so awesome vir my gewees. Maar daarmee saam het die Here vir my nog iets gegee. Maar kom ons kyk net eers. Omdat ons mense nie meer Godvreesend is. En dis die ander woord wat die Here vir my gee. Hy het vir my gesê, God is nie, mense is nie Godvreesend nie. Hulle maak nie meer tyd vir die binnekamers nie. Gebruik die mens God net vir hulle eie gewin. Dis al waaroor dit gaan. Ons moet besef, om in jou binnekamer kontak met God te maak, moet ons onsself kruisig. Sodat God meer kan word. Want as jy in jou binnekamer is, gaan dit glad nie oor jou nie. Glad nie. Ja, jy worship, ja, jy bid in tale, ja, jy bely, maar dit gaan nog steeds nie oor jou nie. Dit gaan net oor God en God alleen. Daai oomblik. Dis hoekom God vra vanmôre, en hy vra vir elke individu, wie is God vir jou in sy binnekamer? Om Godvreesend te wees beteken, jy moet respek hê vir God. Jy moet gehoorsaam wees aan hom. Jy moet jou onderwerp aan hom. En om hom in eerbiediging te aanbid. Ek het gaan kyk bietjie na daai eerbiedigheid. En dit was kosbaar. Dit beteken respek, reverentially, en worship. En ek sê vir die Here, so baie dankie, dat ek die woord kon kry, ek is 'n worshipper, en ek is 'n intercessor. En dis waar mense God se hart raak. Kom ons gaan na Hebreërs 12, vers 2 toe, 28 en 29. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees om so God welbehaaglik te dien met eerbied en vrees, want onze God is 'n verterende vuur. Wie is God vir jou in jou binnekamer? Hierdie is die dryfveer vir ons oorgawe aan die Skepper van die heelal. In Spreuke 1 vers 7 sê hy,
Die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. En hierdie vrees is nie 'n vrees om bang te wees vir God nie. Glad nie. En dis hoekom ons mense vandag is waar ons is, omdat ons nie meer Godvreesend is nie. Tot ons verstaan wie God is en 'n eerbiedige vrees vir hom ontwikkel, kan ons nie ware wysheid verkry nie. Want wysheid werk ook saam met hoe jy God sien. Ware wysheid kom slegs van begrip wie God is en dat hy heilig is, billik en regverdig. Die vrees vir God is die grondslag waarop ons in sy wet wandel, hom dien en hom lief hê. Amen. Geseënde goeiemôre, die wat ek nog nie gegroet het vanmôre nie. Ek gaan praat oor die vrou se skepingsdoel. Is gebaseer op 1 Korintiërs 13 en dan in Spreuke 31. Al sou ek die boek geleerdheid hê wat die wêreld my bied, maar ek ken nie my hemelse Vader wat liefde is nie, is ek soos 'n vlieswolkie met geen boodskap nie. Al is ek wel ter tale en kan 'n goeie toespraak lewer, maar ek het nie 'n belydenis van hom wat sy lewe vir my afgelê het nie, is ek soos 'n leë dop sonder inhoud. Al sou ek al die kennis van naaldwerk, breiwerk en hekelwerk hê, en al rys my koeke die hoogste, en my beskuit klim uit die panne, maar ek het nie liefde vir my medemens nie, dan is ek nutteloos, soos 'n kastrol of 'n stikkende eierklitser. Al doen ek goeie werk en deel al my goed uit aan die armes in my gemeenskap, maar hulle sien nie die liefde in my nie, versamel ek geen skatte in die hemel nie. Al lees ek elke môre en elke aand my Bybel, maar ek gaan sit nie soos Maria aan sy voete en koester my in sy liefde en leer van hom wat liefde is ek soos 'n mot op soek na 'n kers. Al leer ek my kinders om die onderwyser of kind te vergewe, maar ek vergewe nie my buurvrou nie, is ek soos 'n klok met 'n vals noot. 'n Vrou van liefde se waarde is ver bo korale. Die hart van haar man vertrou op haar. Sy doen aan hom goed en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe. Sy staan op as dit nog nag is en gee voedsel aan haar gesin en werknemers. Sy brei haar handpalm uit na die ellendige en steek haar hande uit na die behoeftige. Sterkte en eer is haar kleed en sy lag oor die dag wat kom. Haar mond maak sy oop met wysheid en vriendelike onderrigting is op haar tong. Opmerksaam gaan sy die werksaamhede van haar huis na en die brood van luiheid eet sy nie. Haar seuns en dogters noem haar gelukkig. Haar man prys haar. Toe ek nog 'n jong vrou en ma was ek gesteld op my mooi voorkoms en 'n netjiese huis sonder stof. Maar nou dat ek 'n koraalvrou is, het ek alles afgelê vir die uitnemende kennis van Christus Jesus. Amen. My Here, die volmaakte, om hom as wins te verkry. Om in hom gevind te word, nie uit my goeie werke nie, maar vir wat hy aan die kruis vir my en my gesin gedoen het. Eendag as die volmaakte kom, sal my huis en alles daarin vergaan. Wat sal bly staan is die goud en edelstene wat ek en my huismense en gemeenskap belê het in die hemel.
God het die vrou so uniek geskape, met liefde, nee? Ons is uit die man se rib geskape, liefdevol, nee? En God het besluit dat die vrou is met soveel liefde gemaak, nee? Dat die vrou sal kinders baar, nee? Kinders in die lewe bring, soos wat die Here mense in die lewe bring, met die blaas van die asem, nee? Michelle is nou swanger. 'n Vrou gaan deur baie pyn en skeete in 'n swangerskap, maar as jy daai bondeltjie liefde vashou, vergeet jy van alle pyn en lyding, en jy sien kans vir die volgende een. Maar ek wil sê, kom ons wees soos Maria, en maak tyd om by sy voete te gaan sit, en koester sy liefde, en leer van hom, wat liefde is. Amen. Goeiemôre almal. Ja, verseker werk die Heilige Gees vanmôre met liefde. Amen. Met eensgesindheid, met eenheid. En die gedeelte wat ek ook vanmôre aan julle wil opdra is ook 'n gedeelte uit 'n gedagte wat kom van 'n 17-jarige meisie wat die stem van Jesus self gehoor het en dit so neergeskryf het. Dit gaan ook oor die eerste liefde en ons gaan dus nie verder aan. Baie dankie Heilige Gees dat jy so getrou is om ons in hierdie môre te lei met die liefde, om vir ons te leer van die liefde van Jesus Christus, en dat dit alles, maar alles in ons lewe oorskadu. Amen. Amen. En vanmôre gaan ek met julle lees oor die liefdesbeker. En nou lees ek dit so, asof Jesus self met julle praat. Hy sê, jy is gebore met 'n begeerte wat net ek kan bevredig. Met ander woorde, jy is gebore met 'n liefde wat net Jesus self kan bevredig. Dis 'n leë ruimte in die put van jou innerlike wese. Dis leeg hier binne, dit is soos 'n put. Maar ek, Jesus, noem dit jou liefdesbeker. Ek het jou geskape met 'n dors na liefde, om lief te hê, sodat ek jou beker kan vul, sodat jy nooit weer dors kan word nie. My liefde is 'n fontein wat nooit opdroog nie. My liefde is suiwer, dit heel, dit genees, dit bevry. My liefde stel gerus, omhels jou. En dit moet ook daar in die binnekamer gebeur, soos Letty vir ons gesê, daar waar ons 'n ontmoeting met die Here het, en my Papa God het, moet ons hom daar binne omhels. Want dit is wie hy is. Dit bou jou in die arms van genade. Jesus sê, my liefde is die enigste ding wat jou werklik kan vervul. Jy staan nou voor twee keuses, net soos Adam en Eva voor twee bome. Hulle moes kies watter een van die twee bome hulle gaan kies om van te eet, om hulle behoeftes te bevredig. En dit was 'n groot oomblik in daai twee mense se lewens. En ek dink nie ons besef altyd dat ons ook eintlik elke dag voor so 'n keuse te staan kom nie. Ons is elke dag daar by die boom en ons moet kies.
Op hierdie manier is my kinders voor 2 bekers en moet kies uit watter een om te drink om hulle liefdesbeker te vul. Die aardse beker voldoen vir 'n oomblik, selfs vir 'n rukkie, maar dit voldoen nooit volkome aan die behoefte nie, want dit is gevul met tydelike genot. Dit kan jou nie vir ewig vul nie. Wanneer jy drink van wêreldse wyn, wat jou gelukkig laat voel, mag so wees, en jy geniet dit, wat dit jou bied, maar dis net vir 'n rukkie, en jy sal nog steeds onvervuld voel. Jou beker is nie gemaak om gevul te word met aardse wyn, of vir die liefde en aanvaarding van ander mense nie, of deur geld nie, of deur materiële dinge nie, selfs jou werk, jou sport, jou kinders, of jou prestasies nie, of enige iets anders nie, maak nie saak wat jy uitdink, en te dink dit gaan jou gelukkig maak nie. Jou liefdesbeker, sê God, is geskep vir my. As jy na my toe kom, en jouself stroop van enige ander voorliefdes wat jy mag hê, deur jou aandag te verskuif na my toe, sê God, sodat ek jou tevredenheid kan word, sodat ek die een is wat aan jou behoeftes voldoen en jou vervul. Dit is die plek waar jy jou liefdesbeker na my fontein van nimmer eindigende liefde bring, en dit word gevul met ek is. Dit is die plek waar jy deur jou eerste liefde hart in my bly. Daar kan ons bly en nooit weer sal doorsien nie. En dis die waarheid. Ons kan daarvan getuig. Dit is die plek waar jy uitroep, die liefde is beter as wyn. Die liefde is beter as wyn. Raak stil by my en ondersoek my hart, sê God. Gaan oor wat Erdien gesê het van liefde, gaan oor wat Letty gesê het van die binnekamer. Raak stil by my en ondersoek jou hart. Kyk na jou liefdesbeker. Waarmee is dit gevul? Van watter beker drink jy? Is jy bereid om my vandag toe te laat om jou leeg te maak? Op daardie dag, toe my gehoorsaamheid gelei het tot die dood. Hoor julle wat sê Jesus? Daardie dag, toe my gehoorsaamheid gelei het tot die dood. Toe hulle liefde verbrysel en gekruisig het, is elke druppel van my liefde uitgestort, sodat dit die beker wat ek moes drink, ook jou beker kan vul. Dit is wat daai dag gebeur het. Die bloed van Jesus wat daar gevloei het, was bedoel om ons bekers te vul. Daarom wil ek jou leeg maak en jouself op dieselfde manier, sê Jesus, wat ek leeg gemaak is, sodat ek deur jou gehoorsaamheid kan voldoen aan die diepste deel van jou wese, wat ek God geskape het, net vir my.
ons is net geskape vir God. Die dag toe hy ons geformeer het en gepredestineer het vir tyd en 'n plek, was dit nie vir hierdie wêreld nie. Dit was nie vir dinge hier rondom ons nie. Dit was net vir homself wat hy dit gedoen het. Want Jesus en Papa God wil ons elke dag in die ewige lewe by hom hê. Want hy sê jaloerse God. Hy wil ons nie op 'n ander plek hê nie, maar net by hom. En dan lees ons in Johannes 7 vers 37 dat waar hy sê, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, hy het geroep, hy het nie saggies gepraat en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom. Hoor julle, hy het dit uitgeroep. Het een van julle dors vanmôre? Jesus roep elkeen van ons. Kom na my toe. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. In Johannes 4 vers 14 sê hy, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal vir hom 'n fontein van water wat opspring wees tot in die ewige lewe. Amen. Prys die Here. Ek wil graag lees uit Lukas 8 vers 49 as jy wil volg in die Bybel. Dit gaan, die perikoop sê die dogtertjie van Jairus en die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het. Ek wil nie praat oor die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het nie, maar ek wil praat oor die dogtertjie van Jairus. Hy sê terwyl hy nog spreek, kom daar iemand van die owerste van die sinagoge se huis en sê vir hom, u dogter is dood. Moenie die meester lastig val nie. Hoeveel mense kom vandag na jou toe en sê, hierdie situasie in jou lewe is dood. Moenie God lastig val daarmee nie. Hy kan jou nie help nie. Hy sê, maar toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom en sê, moenie vrees nie, glo net en sy sal gered word. Vanoggend wil ek ook vir julle sê, Jesus sê vir jou, glo net. En ek wil julle vra, hoeveel van julle vanmôre glo dat Jesus dit kan doen? Ja. Hy sê, en toe hy in die huis kom, het hy niemand toegelaat om in te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en Johannes. Dit is sy 3 disippels gewees, wat staan vir Vader, Seun en Heilige Gees. En die vader en die moeder van die meisie. Hulle was 5 mense. 5 staan vir genade. So daai meisietjie het genade ontvang. En almal het gehuil en oor haar rou bedryf. Maar hy sê, moenie huil nie. Sy is nie dood nie, maar slaap. En hulle het hom uitgelag, want hulle het geweet dat sy dood was. Julle moet weet, hulle het Jesus uitgelag. En gesê, sy is dood. Hulle het nie in hom geglo nie, hulle het nie geglo dat daar vir haar opstandingskrag kan wees nie. Vanmôre is daar mense wat dieselfde vir julle sê in die situasies wat julle in bevind. Daar's mense wat finansiële probleme het. Hulle sê, nee, daar's niks hulp vir jou nie. Jy moet maar struggle, daar is nie vir jou uitkomkans nie. Môre sit met siektes in hulle liggame. Wat sê die beheer is, nee, kanker
Kanker kan nie deur God genees word nie. Daai siektes wat in jou liggaam is vanmôre, God kan dit nie genees nie. Maar God sê vanmôre vir ons, glo. Glo. En toe hy almal na buite uitgejaag het, gryp haar hand en roep uit en sê, dogtertjie, staan op. Vanmôre sê God vir julle, glo. Gryp sy hand. Staan op vanmôre, want God kan nog vandag wonderwerk. Dankie Tashakie. Dankie vir die voorreg wat ek het om woord te bring. Julle weet ek het 'n klein dogtertjie en sy het die geneigtheid in haar eie al om vir ons te preek. En dan sit ons almal daar, dan sê sy amen. En dan klap sy haar voete so op die vloer, dan sê sy amen en sy sal dit sê totdat almal sê amen. So ek wil vandag vir julle vra, sê saam met my amen. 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 My tema vanoggend is Through the Eyes of Leah. Nou voor ek aangaan wil ek net twee baie spesiale mense ook sê welkom. En dis my twee spesiale studente, Chris en Suzette Ruth, opkomende magtige vrou van God. Amen. Suzette is going to use you above all expectations. Yes. Amen. Goed, ons kom terug na my tema, Through the Eyes of Leah. Ons almal ken die storie van Jakob, Rachel en Leah. En hoe Laban deur deception vir Leah en vir Rachel omgeruil het. In Genesis 29 vers 17 sê dit, Leah's eyes were weak and dull looking, but Rachel was beautiful and attractive. Die meeste van die preke wat ek al gehoor het, luister jy altyd oor arme Jakob, hoe kon hy ooit so deceived word? Of arme Rachel, wat nou eers moes wag vir haar oudste suster. Maar het ons al ooit gedink aan dit wat Leah moes deurgaan? En Leah lê vanoggend baie swaar op my hart. Al ooit gewonder hoekom Leah se oë dof gelyk het. En hierdie ding het baie verskillende betekenisse. Was dit trane? Was dit hartseer? Leah se naam beteken wearied or faint from sickness. So sy was al klaar getag as dogtertjie. Wearied or faint from sickness. Leah was a woman lacking loveliness, yet she was loyal to Jacob. Amen. Yeah. God saw that Leah was unloved and opened her womb, and she bore 6 sons and 1 daughter. And one of her sons were called Judah. And the meaning of that is praise. And Judah was one of the 12 tribes of Israel. So dames, vroue van God, whoever told you you had no worth? Whoever told you to be ashamed of who you are? Whoever rejected you, who lied to you, who hated you, who has ever seen you as a second option? Were you ever not expected?
Did you ever feel unloved? Did you ever feel unnoticed? Ek wil julle vanoggend bemoedig. Ek was al 'n leeu in my lewe. Julle weet, ek glo een ding in my lewe is, ek kan nie hier 'n woord gee as ek nie self daardeur was nie. So dit wat ek julle mee wil bemoedig is, Leah was not unloved or overlooked by God. En dit is iets wat ons moet onthou. God rewarded her with children, which was a high honor for women at that time. Leah had faith, trust and hope in God alone. Kan jy jouself voorstel hoe rejected sy was? Hoe sy was so gehaat deur haar suster wat nie kon geboorte gee nie. So ek wil vanoggend ook vir julle sê, God can work His will, only His will, despite human imperfections. But God used Leah to help build the house of Israel. Hy kan ons ook gebruik to build the house of Israel. So who told you you had no worth? Leah may have lacked in beauty, but she proved her loyalty, her inner beauty, her relationship with God. Her praise to God, en dit sien ons deur haar seun wat sy Judah genoem het. She knew to be at peace with her plan for her life. Amen. So let the love of God fill the cracks in your heart. Don't expect people to do that. Men and women are created to the image of God. Man is towards the mind of God, and women towards the heart of God. So as praises went up to God, He draws closer to Leah, standing ready to pour out the desires of her heart. Never underestimate the power of a praying woman, Pastor Rina Audrey, powerful intercessor. Women never fail to recognize, and ek wil dit vir julle sê, women never fail to recognize the power of God working through you. Amen. So, what did we learn from the story of Leah? Her dignity and status rest on what God did for her, not her husband's love or the lack of it. There's two kinds of beauty. There's a beauty which God gives at birth and which withers as a flower. Beauty which God grants, dis die tweede ene, when by His grace, all men, daar praat ek van mans en vrouens, are born again. That kind of beauty never vanishes, but blooms eternally. Amen. God does not look upon the outward appearance, but upon the heart. Amen. So, women of God, I want to tell you this morning, know your calling. Amen. Know your value. We know who we are in Christ. So, let us celebrate Jesus today. Yes. Do not wait for people to define you. And dis 'n baie dier les wat ek moes leer. God already has given you His name and a name.
And you must need to realize that you are here for a purpose. En dis my bemoediging vandag. Ongeag wat jou medeboeties en sissies aan jou doen, of dit wat die wêreld aan jou doen, onthou God se hart is vir jou. En onthou die karaktertrekke van Leah. She did overcome. So ek wil julle regtig bless met die woord. Baie dankie. Halleluja. Ek wil wel skrif lees wat baie bekend is. Dit gaan dalk nie sin maak nou met alles wat al gesê is en goed nie. Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Weet, as ons goeders doen in ons eie pogings, gaan ons nie verander nie. Dis net God deur sy Heilige Gees wat ons moet verander. En dan vra ons die vraag, hoe is ons veronderstel om meer soos Christus te word? Want waaroor vir my gaan is, dis nie meer ek nie, maar Christus moet in my wees. Die wêreld daar buite, my medeboeties en sissies moet Christus in my sien. Dit is sterf in jouself en laat Christus toe om deur ons te leef, deur God die Heilige Gees wat in ons woon. Die dag toe ons harte vir die Here gegee het, toe jy wedergebore is, toe jy gedoop in die Heilige Gees. En die Heilige Gees van God ontvang, alhoewel jy nog nie in 'n taal gepraat het te goed nie. So ons moet, wat Letty gesê het, ons moet verhouding bou met God. En die Here, sodat die Gees van God meer en meer in ons kan wees. En ons sal wees soos wat Christus was. Hoe weet ons dat Christus lewend is in ons en in ons werk? Wanneer ander na ons kyk en hom sien. Wanneer ek praat en hulle hoor Christus in my woorde. Wat ek doen is Christus. Hoe lank neem dit om soos Christus te word? Dit gebeur 'n dag op 'n slag tot in ewigheid. Die dag as ek sê ek is perfek, dan is daar probleme met ons. Ek wil nog 'n skrif lees, Romeine 6 vers 6. Aangesien ons dit weet dat ons ouwe mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Die ouwe mens is toe ons onder die gesag en die mag van die vyand was, jou ou lewe. Adam het met die sondeval het daar niks gebeur met sy liggaam fisies rarig nie, behalwe dat hy hulle bewus geword het hulle is naak. Wat wel gebeur het is, met sy keuse en Eva se keuse wat hulle ongehoorsaam was aan God, was daar verskil in die verandering van meesters gewees. Want hy het nie God, hy kon nie God se stem so duidelik hoor nie. En dit is presies dieselfde wat met ons gebeur. Hoe minder tyd jy met die Here spandeer, hoe minder gaan jy die stem van God hoor. Hoe harder gaan die wêreld jou roep. Om te sterf van 'n ding is 'n ou lewenstyl, of 'n persoon is om niks te doen met die persoon nie, en om heeltemal geskei te wees van dit. Ek wil net gou vinnig iets noem. Toe Henry tot bekering gekom het, 3 jaar terug, het hy 'n keuse gemaak, goed. En ek gebruik nou maar hom as 'n voorbeeld. Hy het nie foon gehad nie, en hy het heeltemal gebreek met sy vorige vriende. Baie van ons is nie sterk genoeg om nee te kan sê nie.
So as dit jou kos om met jou vriende te breek, dan breek jy met jou vriende. Met jou ou lewenstyl, dan moet jy dit doen vir Christus ontwil. Om vir 'n persoon te leef is om volledig 100% oorgegee te wees aan die persoon. En die persoon bedoel ek God, die Heilige Gees. En 'n intieme band met daardie persoon te hê. Om die ou natuur te kruisig beteken om geen gemeenskap met die ou lewe te hê nie. Amen. En gisterand, toe ek gaan stort, praat nie so met die Here en goed, dan dink ek, joh, wat 'n woord, ek het nog geen woord nie. Ja, ek paniek met my keer. Ek staan en dink, en toe ek net daar in die stort is, praat die Here met my en goed. Weet, kan ek jou gebruik as 'n voorbeeld? Ek kan vir diens nou vriende. En as ek die heeltyd in haar teenwoordigheid is, wat gaan gebeur? Ek gaan begin raak soos sy is. Dis 'n feit. Ja. En die Here sê vir my, en ek kom neer op die wat Letty gesê het, hoe meer tyd ek in my binnekamer spandeer, hoe meer gaan ek wees soos Jesus Christus. En gisterand, voordat ek gaan stort, is ek eers bietjie op die foon weer, en ek sien 'n videoklip van Diens en Franklin, en het my so gebless, en ek wil dit net noem, ter bemoediging vanmôre. Op daai altaar van ons, is 'n dood. Ja. Hy noem dit, hy sê daar's as daarso. Ja. Jy het bietjie hout nodig op daai altaar van ons vanmôre. Daai hout is hierdie woord van God. Amen. Dit is jou verhouding, dit is jou tyd met God in jou binnekamer. Dit is die hout wat jy op daai altaar moet sit, om daai vuur van die Heilige Gees weer in jou binneste op te laat steek. Dis nie net gebed nie, dis nie net woord lees nie, dis ook jou prys en worship. Waar, as ek loop en goed, sing ek tot eer van die Here. Baie mense is wow, hulle gaan way out en goed. Maar is niks dan maar verkeerd om net jou hand op te steek en stil te wees. God ken jou hart. En goed. So vanmôre wil ek jou nie elkeen bemoedig en sê, het jy Christus in jou lewe? Het jy te min van hom in jou lewe? Gelukkig is ek nie die Heilige Gees nie, God se Gees moet vanmôre met julle elkeen van ons praat en hy het met my gepraat. Wat se hout sit jy vanmôre op jou altaar? Dankie. Prys die Here. Dit is so lekker om vanmôre word ek wakker en ek is geseën. Amen. Ek is geseën punt nommer 1, God het my gekies. Amen. As 'n vrou van God. Amen. Ons is deur Christus, as ons God geroep, elkeen van ons. Nie een is uitgelaat nie. Nie een nie. You are called. You are more than enough. You are perfected by our Creator. You are worthy of living, of loving, and worthy of being loved. You are more than a conqueror. You are a warrior. You are fearless. Nou, wie glo dit? Amen. Wie glo dit? Amen. As ek moet sê julle dit. I am called. I am more than enough. I am perfected by our Creator. I am worthy of living, of loving, and worthy of being loved. I am more than a conqueror. I am a warrior. I am fearless. And I am bold. Amen. In die begin was Eva die eerste vrou geweest. En dis waar baie mense sê, weet jy wat, dis waar sonde begin het. Sy was die eerste oortreder. Sy het God se beeld beskadig, maar God het die slang vervloek. Hy het die vyand vervloek. In Genesis 3 vers 14 staan daar, toe sê die Here God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Die vyand was vervloek, nie die vrou nie. In Openbaring 12
lees ons van die vrou en die draak. Want die vyand is agter die doel aan. Die vyand weet, die vrou is nie daar om agter 'n skerm te staan nie. God het jou gemaak om uit te trap, om uit te staan, om te glo. Nie om weg te kruip nie, nie om stil te wees nie. Hy is agter jou mindset aan, wat hier aangaan. Want dit is kragtig. Dit wat jy glo, is jy. En so is wonderlik, soos Tanya en Marie en almal gepraat het, ons is God se hart, die vrou. Ons is sy hart, sy emosie, sy passie. En ek glo en ek weet vir 'n feit, God se hart is nie dood nie. So ons vrouens moet nie dood wees nie. Ons is aan die brand en vurig en bold en sterk en ons klop elke dag, ons het emosie. Moet nie wegkruip nie. Nou wat is elkeen van ons se belief system? Is dit die vyand se leuns? Wat glo ons? Wat mense sê van ons? Dit wat ons soms van onsself sê. As jy in die oggende opstaan en jy kyk vir jouself en ag, nog 'n plooi. Ja, prys die Here, nog 'n dag. Jy kan iemand se lewens verander om na God toe te bring. Jy het nog asem, jy het nog 'n hartklop. Jy het nog kinders, jy het 'n man, jy het 'n roeping. En dit is wat God se woord van jou sê. So wat glo jy? Want dit wat jy glo, dit doen jy. So as jy stil raak, daar's niks fout om stil te raak in God se teenwoordigheid nie. Maar sodra jy uitsit of saam met hom in die wêreld gestap, kies jy dat God jou vul. En God sy stem deur jou gaan. Want God wil nie ons moet stil bly nie. Genesis 1 vers 27 sê, en God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape. Beeld van God is perfek. In elke aspek. So die een van ons moet sê, weet jy wat, ek is nie goed genoeg nie, want jy is goed genoeg. Jy is nog van God geskape. Hy glo in jou, dis hoekom jy vandag hier sit. Nie 'n mens nie, God glo in jou. Vroue is nie minderwaardig teenoor mans nie. Jy is nie minder as die man langs jou nie. Jy is nie minder as jou baas nie. Jy is nie minder as jou pa nie. Jy is meer as genoeg. Jy het die vermoë om God se eienskappe te weerspieël. Maar wat se eienskappe weerspieël ons? Wat doen ons? Daar's meer krag in God se eienskappe as wat hy. Genesis 2 vers 18. Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom hulp maak wat by hom pas. Hulp bedoelend nie 'n bediener nie, nie 'n hulp soos 'n hulpwerker nie 'n slaaf nie. En 'n vrou wat by hom pas. Met ander woorde, hom komplimenteer. Exactly. Jou man alleen is, die man alleen is. Dis wonderlik, prys die Here vir 'n man. Amen. Maar hy het 'n vrou nodig om te komplimenteer. Jene, kyk hoe man, hoekom? Kyk die vrou langs hom. Prys die Here. Dis soos hy sê, hy komplimenteer my. Sonder die sê moet ek ja, 'n bietjie val. Dis hy, dankie pastoor. So het die Here 'n vrou gemaak om die man te komplimenteer. Nie onder hom te wees nie, maar langs hom, by hom, aan hom, as een. Die vrou is nie gemaak op die aarde om net huisvrou te speel. Om net skoon te maak nie. En om net te worry, wat gaan ons aan eet? Ja, jy moet dit doen, dit is waarvoor ons moet na ons gesin kyk, ons familie kyk, want God het ons daar geplaas. Maar ons is meer as net dit. Ons is gemaak vir God se koninkryk, as sy dogter.
Eksodus 20 vers 12 sê, eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word. Die vrou is net so belangrik, soos die man. God beskerm die vrou, soos in Levitikus 18 vers 6 en vers 9. Niemand van julle mag naby sy naaste bloedverwant kom om die skaamte te ontbloot nie. Ek is die Here, die skaamte van jou suster, die dogter van jou vader of die dogter van jou moeder, in die huis of buitekant gebore, haar skaamte mag jy nie ontbloot nie. Amen. God ag jou belangrik. Ja. Hy wil jou beskerm en hy doen dit, reeds. Ja. So ons kan in God staan, ons kan sterk staan in God. Amen. Want ons staan nie alleen nie. God beskerm ons. Ons het nie nodig om weg te hardloop nie. Ons het nie nodig om weg te kruip nie. Want God is by ons. Elke liewe dag. Maar die mens is geneig om na vrouens te kyk as swakkelike. Want hulle het hordes emosies. Hulle het baie liefde. En dit is nie hulle swakheid nie. Dis hulle sterkheid. Want hulle is God se hart. So wie is jy, of wie is enige iemand om te sê, weet jy wat, die vrou is swakkeling omdat hulle emosie het? Nee. Dis wat God daar gebruik. Ek wil graag hê elke vrou moet staan. Nou ek wil julle hoor. Ek is die kop en nie die sterk nie. Ek is die kop en nie die sterk nie. I am worthy of being loved. I am worthy of being loved. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Deur Jesus Christus het ek autoriteit. Deur Jesus Christus het ek autoriteit. Ek is meer as genoeg. Ek is meer as genoeg. Ek is meer as net 'n ma. Ek is meer as net 'n ma. Ek is meer as net 'n vrou. Ek is meer as net 'n vrou. Ek is meer as net 'n werknemer. Ek is meer as net 'n werknemer. Ek is 'n juweel. Ek is 'n juweel. Kosbaar gevorm. Kosbaar gevorm. Volgens God se beeld. Volgens God se beeld. Ek is waardevol. Ek is waardevol. Ek is geliefd. Ek is geliefd. Ek is vergewe. Ek is vergewe. Ek is 'n dogter van God die Allerhoogste. Ek is 'n dogter van God die Allerhoogste. Ek is nie alleen nie. Ek is nie alleen. En prys die Here. Prys die Here. Amen. Halleluja. Nou, hoe hard is jou roer? Hoe hard is ons roer in ons hart? Verdruk jy dit? Of groei jy in dit? Voel dit of jy moeg raak? Voel jy dalk jy byt teen 'n muur vas? Raak jy ongeduldig? Skree jy dalk na 'n antwoord of 'n uitweg? Jy kan roer soveel jy kan, jy gaan soos 'n tierwyfie klink. Ja. Maar sodra jy God vertrou, raak jou tierwyfroer 'n kragtige alfa male roer. Amen. Jy is nie alleen nie. So moet nie alleen dinge fight nie. God het reeds oorwin. Amen.